Hallo, sir. Hallo, wag bietjie. Hallo ouma, hallo pa en hallo Mina en Margaret en Mamartie. Ons is nou by die Chalong tempel. Tempel. Chalong tempel is die bekendste een in Phuket. Maar ons het eers ons vat 'n dagtoer wat ons so verby. Ja, ek het vir almal daai program aangestuur, my man. Ja, ek het ons maar afgeneem. Okay, hierdie ene was vir hulle. Die een daarson. Daai ene, wag. Daai ene. Die monks se tempel. Ons mag nie daar ingaan nie. Ons mag ook nie daar foto's neem nie. Maar dit is baie indrukwekkend. Ek dink die mense kan dit lekker op 'n Jy is nou in die son. foto vasvang. Okay. En dan daai kant skrappie? Hier agter ons is die elephant tempel. Iets in daai lyn, want julle sal net olifante voorsien het. Maar jy mag net sien toe gaan as jy 'n boeddhis is. Hulle steek almal sulke kersies aan daar voor. En dan maar daar is baie olifantjies voor tot die bossies lyk soos olifante. Ja. Okay. En wat dan nog? Hier was 'n moer se firecracker show geweest. Net hier so. Wat doen mense dit skrappie? Ja, so was er net 'n moer se firecracker. Hulle elke nou en dan steek hulle hom in die brand. Dan skrik die helfte van hierdie jafneusies agter bosse in. Wys hulle hoe lyk die olifanttempel en daar is die olifant. Ja, die olifante. Okay, daar is die olifanttempel. Die bossies lyk ook soos olifante. Tot die bossies is soos olifante gesny. En wys bietjie vir hulle hoe lyk die frangipanies op die vloer. Hulle het sulke frangipanies wat hulle hier op die sulke pebbeltjies. Ek sien oral in die dorp ook. Hulle is baie lief om dit op te sit. En die snaakste ding hierso is selfs as jy in winkels ingaan of as jy by die massageplekke ingaan, dan moet jy jou skoene uittrek. En hierso by die tempel natuurlik dubbel so. Ek weet nie of gaan dit oor vloere was en of gaan dit oor heiligheid nie, maar anyway, ons trek maar. Hulle het mos 'n ding oor hulle voete, hierdie Ja. Okay, vat hierdie mense. As jy daar mooi tempel moet nie afsit nie. Okay. Allerhande sulke geboue wat eenkant staan. Ons weet ook nie waaroor gaan alles nie, maar hierdie ene. Daai ene kan 'n mens ingaan en jy kan foto's neem. Dalk moet ons instap en net vir hulle wys. Lyk dit binne. Ja. Dalk is dit iets spectacular. Ja. Lyk of Superman nie was, ek sien 'n hengse spinnerak daar met my. Waar so? Daar aan die regterkant. Oh, ek sien Spider-Man hier nie. Ai, daai ene, die drade spin. Okay. Kan jy dit oor af? Ek net seker maar kyk net gou vir my, is daai ding nog aan? Ek kan nie sien of hy loop nie. As ek so maar, wat maak jy? Ek kan nie daar sien nie, hoor. Ek kan regtig nie sien of iets loop nie. Ja, hy is nog sharp. Okay. Dan kan ons weer 'n bietjie aangaan. Bliksem is warm. Dis op hierdie paving waar dit so verskriklik warm is. Wys bietjie vir die mense eers, ek moet Wag, ons is voor hierdie man se kamera. Ek wil eers my sweet aftap hierso. Dit kan hom ons sweet. Wys bietjie vir hulle my sweet. Wag 'n bietjie. Ja, tot deel bo. En af. Okay, en dis hoe Andre lyk. Hy kry baie warm. Maar ek het 'n ou handdoekie hierso. Hy het 'n ou handdoekie. Okay. Kom ons gaan in. Kom jy trek? Ja. Vat bietjie so. Ja. Hæ? Goed dan. Ja. Ja. Wys hulle hoe lyk dit? Ek moet my skouers toegooi. Moet jy jou skouers toemaak? Laat sak. Mens kan maar nie sien nie. Jy sien my. Jou skouers toemaak. Ek het my skouers toegegooi met so. Okay, ja. Jy moes geweet het jy moes lekker aangetrek het toe jy gekom het, kleintjie. Kyk hierdie rooi deure met die sulke slotte. Marmer prentjies, wys bietjie op ons prentjies. Kyk so al die mense vas. Ja, ek sien dit. Kom ons skoor. Hier is 'n redelike sweterigheidjie wat hier hang. Yes, hy gaan nog op. Dit is natuurlik Boeddhiste tempel, het ons dit gesê? Gaan ons nog op? Vat, vang 'n bietjie en vertel ek. Daarbo is die kamertjie wat jy bid. Hulle sê daarbo. So 'n boekrakkie met goue. Gou, ek wil nie te hard praat nie, want hier kom mense in wat bietjie gaan bid ook. Ek kyk maar afsit.